Kijk, mense gaan doen ons maar altyd 'n vertooningkie hier en daar. Waar dit nie nodig is, maar waar dit eintlik die nodigste is. En daar vertel het tannie my ook van die oue huis waarin hulle was, waar daar twee susters was, wat altyd so gebeklei het oor alles. Van kleintyd af al beklei hulle op skool, wie gaan hoofmeisie wees, wie gaan die 100 meter wen, daar dit was het seker nog die 50 voet, of wat ook al. Maar hulle beklei so, en toe hulle nou saam in dieselfde tehuis beland, en daar kom 'n oom aan. En hulle begin nou oor die oom ook beklei, maar hulle beklei oor wie het nou die beste gehekel, en dan oor wie die meeste erkies gekry het op 'n middagete en so. En hulle nietste ding is toe die oom. Wie gaan nou die oom kry? En so raak die ding nou later so, dat hulle die dominee moet inroep, en die dominee sê toe, Tanya, hy maak hulle toe sit, en hy sê toe vir hulle, julle moet nou mooi onthou, julle kan nou stry oor die oom, maar ek dink die beste manier om hierdie argument tot 'n vergelyk, of tot dat julle nou kan verstaan, dink ek ons moet na die Bybel toe gaan, en ons moet maak soos koning Salomo, ons moet die oom in die helfte sny. Toe sê die een tannie, wa. Nee, dominee, laat sy hom maar vat, want my geluk sal ek weer die helfte kry wat vreet.